La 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 la. Oh! Maatjies, wat sien ek daar op die gras lê? O, dis 'n bollie. O, laat ek net so 'n bietjie hierso ruik hierso. O, hierdie is 'n Ek dink hierdie is 'n so hard ruik nie, Wolfska. O, sorry bollie my, o, dis darem maar 'n groot bollie. Maar ek like dit dat jy so aan my ruik. Jy weet bollies hou baie daarvan. Ja, ag jy maatjies, julle weet mos ons maar ons hondjies se ding is ons ken ons leer mekaar mos maar ken deur te snif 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 snif, maar hierdie bollie, ek dink dis 'n Ollie se bollie hierdie, want dit is 'n groot bollie. Ja, jy weet hondjies en bollies. Dis maar 'n ding die ruikerye, nê, want jy ruik mos maar aan ander ook, nê, Wolfska. Ja, dis maar wat ek doen. Bollie. Ja, ek dink nie Maria en Judas veral verstaan hierdie geruikery onder die sterte nie. Ja, ek dink ek moet maar versigtig wees daar by oom Judas hulle as daai ou skerminkel daar van bo die straat in die straat afgehardloop kom, dan moet ek maar versigtig wees, want ek kan hom nou nie so lekker gaan groet nie, want anders sal oom Judas dalk kwaad wees. Ja, iewers het 'n mens, iewers het iemand 'n venster oopgelos, wat hulle nie meer oplos nie, want ek tel al hom nou hier en reuk op. Oh, en ek kan hierdie hond is al ewe. Woeske jong, wat gaan hier aan? Ek sien, oh, is dit jy, Bolly? Ja, oom Judas. Ja, hy het so lekker daar op die gras gelê en toe het ek maar net gaan groet. Ai, ja, hulle sê dis 'n aanpassing vir my. Jy weet daai Maria preek vir my. Elke week sê sy vir my jy moet die vrug van die evangelie laat groei, maar julle dan raak ek bietjie de mekaar, veral oor hierdie geruikerye en die reukerye en die benerye. Dit is maar 'n storie hoor, ek sê vir jou, om ander mense te aanvaar en om regtig die evangelie kans te gee om te groei in jou hart. Manne, dis 'n lelike ding. Dis 'n moeilike ding. Daai breinpad. Hoor en ek kyk vir my daai breinpad. Ja, wag, ek moet. Judas, wat gaan die aan, jong, as jy so brom met jouself en met jouself praat, dan weet ek daar's 'n ding aan die gang. Ja, ekskuus Maria, ek praat maar hier met myself, jong. Ek sê vir jou, ek sukkel met hierdie woeske maak 'n klomp ou dinge in my wakker, ook oor reuke. Jong, en dan toe raak ek die mekaar en hoor haar en ek breinperd vir my alweer. Maar tannie Maria, ek moet daarom ook net een ding sê, oom Judas probeer darm baie hard. Ek moet sê, hy raak dalk 'n bietjie kwaad en so aan die begin, maar hy begin verstaan dat hondjies maar so 'n bietjie anders is en dat ek maar 'n bietjie 'n straathondjie is, en ek dink nie die straathondjie gaan ooit heeltemal uit my uitgaan nie. Ja, Judas, ek hoor daarom. Ja, Maria, dit is so. Oom Judas probeer regtig hard. Maar hoekom is dit so dat ek partykeer sukkel, jonge? Partykeer voel dit vir my daar's 'n ander ding wat hier in my groei. Judas, weet jy, daar's hierdie pragtige skriffie wat Jesus praat oor sy kindertjies in sy koninkryk, en dan sê hy die boer het goeie saad gesaai, en dis die Here wat in ons harte goeie saad saai, maar toe in die nag kom daar 'n vyand en hy saai ander saadjies. En toe hulle opkom, in Matteus vertel hy dit, toe hulle opkom, toe sê die mense, moet ons nou al hierdie ander goed gaan uittrek? Toe sê Jesus, nee, los dit, ek sal deel met dit. Ek verstaan dat partykeer word verkeerde saadjies in twyfel in mense se harte gesaai, en dan wil die breinperd nader kom. Ai, julle, nou voel ek aan my so sleg nie. Ek probeer regtig baie hard, maar jong, Partykeer kom die goeters wat ek geleer het as kind so na vore. Ek is jammer, Wolfske. Ah, ou Bollie jong, ekskuus, ekskuus. Alles reg met my, Ja. oom Judas. Met my ook, oom Judas. Ja, maatjies jong, ons is nie almal perfek nie en ons moet maar toelaat dat die saadjies sal groei en partykeer saai ander mense snaakse goeders en dan moet ons vir die Here vra, Here, wys vir ons wat is die goedjies wat nie reg is nie en dan kan 'n mens dit dan uitsorteer. En onthou Judas, hondjies ruik maar aan mekaar jong en bollies, almal van hulle gee 'n reukie af want dit is hoe hulle kommunikeer. Ja, sjoe, dit is waar. Oeg, Tannie Maria, jy vertel haar maar sulke mooi stories. Ja, nee, kyk dan as ek bly ek is nie 'n hond in 'n bol. Ekskuus jong, daar gaan. Nou, daai breinperd. Jong, moenie ja, maatjies, ja, ek gaan nou sommer worstel met hierdie ding. Ek gaan worstel met hierdie ding. Ai, julle, ek is so bly oor ou Judas. Hy probeer so hard en het al so verander. En die koninkryk, dan moet ons verander en Woesk het verander en Bollie het verander en ons verlang sommer nou na Ollie en na oupa en na Petrus. Ons gaan hulle vra om weer by ons te kom kuier. Ek gaan vir ons 'n gebedjie sê. Dankie Here, dankie dat U mooi saadjies in ons harte saai. Maar as die vyand kom verkeerde saadjies saai, wys vir ons en U sê ons moenie worry nie, U sal dit vir ons uitsorteer. Baie dankie daarvoor, Here. Ons wil soos kinders van die lig in ons lewe. Amen. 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 Ek hoop oom Judas is alright. Ja, ek is alright. Ek staan hier agter die deur. Ekskuus julle, ek het sommer nou 'n kadampie. Ek het gedink ek ruik daar iets, Judas. Een. Karren ek daai breinperd, jong, kom ons gaan bak 'n koek. Dan eet ons sommer lekker koek, julle maatjies. Totsiens julle. Bye julle. Geniet dit hoor. Bye Bollie. Bye bye julle. Ek gaan hier buite op die gras bly lê. Dit is so lekker.